Welkom bij Veerland Gemeente, die gemeente wat een geestelijke thuiste biedt voor oud en jong. Waar u kan staat maken op kwaliteit pastorale verzorging en contextuele prediking voor eie tijdse mensen. Geniet uw tijd samen met die woord van die Heere. Excuse, hartelijk welkom bij vanochtendse eredienst. Voor al die wat hier sit hier voor mij in die kerk. En ook u wat dalk oor die land heen ingeskakel is. Ek wil begin hier net so paar enkele nuusbrokkies met u te deel wat gebeur in die gemeente. Ek het vanoggend ook dan verneem van Sandra se ma se afsterwe 3 uur vanoggend. Baie sterkte Dion, Sandra en julle gesin. Ek sal deur die loop van die dag ook en dan 'n draai by julle kom maak. Baie sterkte ook en baie seën vir julle op hierdie pad vorentoe. Dan net ook in ons 10de maand dankoffer wil ek weer net onder die aandag bring. U het die besonderhede, ons sal in hierdie tydperk vir u deeglik inlig rondom die 10de maand dankoffer. Dis ons spesiale bydra wat u gee boon behalwe u maandelikse bydra of erediens kollekte. En ons wil graag van die geleentheid by voorbaat gebruik maak om vir baie dankie te sê vir u gesindheid ook in die opsig. Daar is dan die kerkse bank besonderhede, sou u dalk 'n bydrae wil maak, op welke manier, u kan dit doen deur SnapScan of ook dan die bank besonderhede te kyk en dit oor te betaal. Baie dankie vir u bydrae ook in die opsig. Vanavond om 6:30 is ons aandiens op die Zoom platform. Baie dankie dat u inskakel. As u nog wil inskakel, is u welkom my te kontak by 072-169-1343. Dan sal ek ook u voorsien van die nodige skakel om vanavond om 6:30 te kan inskakel. Diegene wat reeds inskakel, u sal so na 3 enige tyd DV vanmiddag sou ons geseën wees met krag die skakel ontvang om te kan inskakel. Ja, kom ons word net eers stil vanoggend voor ons met hierdie erediens begin. En ons vra dat die Here op 'n besondere manier met elkeen van ons sal besig wees. Het u ingekom vanoggend in hierdie erediens met 'n bepaalde verhaal wat u dalk miskien opgewonde maak oor die lewe, wat jy dalk laat twyfel oor môre oormôre, wat dalk net vir u wil instem vanoggend om vanoggend net te hoor wat God vanoggend vir jou wil sê. En ek wil vanoggend praat oor hierdie belangrike tema dat niks ons kan skei van die liefde van God, niks. Dis nie ydele woorde nie, ons gaan dit vanoggend ook hoor. Dis nie mooi weerspraakjies wat ek vanoggend aan u wil kom voorhou nie. Dis nie 'n valse hoop wat ek vir u wil gee vanoggend nie. My liewe vriend, vriendin, dis vanoggend die hart van God wat ons moet ontdek en hoor vanoggend. As hy onomwonde vir jou wil kom sê, hier is die een feit, ongeag jou realiteit, dat ek 'n God is wat jou nooit, maar nooit sal verlaat. Dat niks vir jou, ongeag hoe jy dink vandag en hoe jy met die lewe omgaan, sal kan skei van hierdie grenslose liefde wat God deur sy seun aan 'n kruis vir jou geopenbaar het nie. En daarom wil ek jou uitnooi vanoggend om te kom deel word van hierdie erediens. Om saam met my te gaan sit en te worstel rondom die woord. En dalk ook vanoggend aangenaam verras te wees, dat jy kan hoor dat God
jou elke oomblik sal lief hê. Kom ons word daarom stil vanoggend voor hom, die lewende God. Hemelse Vader, dis in hierdie oggenduur, Here, wat ons ook so bevoorreg is, om vanoggend weer in die stilte van hierdie lewe te mag stil word en te mag buig voor U, die lewende God. Wat 'n voorreg. En daarom, Here, sit ons as U kinders vanoggend in 'n diepe afhanklikheid voor U. En wil ons, Here, uit ons harte kom bely vanoggend dat ons U kinders is. U kerk. Ja, Here, wat duur gekoop is deur U kosbare bloed. Wat verseël is met U genade en elke oomblik, Here, gedra word deur U deurboorde hande in hierdie wêreld waarbinne ons lewe. En daarom, Here, is ons hier vanoggend. In persoon hier in die kerk. Of dalk by ons huis of daar waar ons onsself mag bevind. Omdat U, Here, ons God is. En Here, as ons vanoggend in hierdie erediens U woord gaan neem en dit gaan oopmaak, en ja, Here, wil ek sê, dit durf waag om te lees. Here, wil U ons kom seën met 'n diepe insig, met 'n rykdom, Here, van U wysheid, wat ons verstand te bowe sal gaan, om Here vanoggend ook te kan hoor, en ongesiens, Here, te kan sien, dat U ons grensloos liefhet. Nou wil ek bid, Here, dat U ook dit sal stil maak in elkeen van ons gemoed. U ken ons harte, Here. Dis dalk nog seer van nuus wat vanoggend om 3:00 gebreek is, wat ons lewe tot stilstand gedwing het. Dis nou dalk nog, Here, deurboor van gedagtes wat my verhinder om U elke oomblik te vertrou. Dis dalk daardie koerantberig, Here, wat ons vanoggend ook moes hoor en lees van die kerk wat finansieel swaar kry oor die lengte en breedte van ons land. Dis dalk, Here, ons eie besige program, Here, wat hierdie week vir ons lê en wag, wat ons weer hou om te hoor wat U vir ons wil sê. En daarom, Here, wil ons vanoggend kom smeek by U. Ja, Here, wil ons voor U kom buig en ja, Here, kom pleit by U dat U nou, Here, dit sal stil maak in ons gemoed. En ons sal instem in hierdie erediens om U stem en niks anders te kan hoor nie. Kom praat nou, Here. U kinders, U kerk wil vanoggend hoor wat U vir ons wil sê. Amen. Liewe gemeente, die Here wil ook vir jou kom groet vanoggend en verseker van sy liefde, van sy genade en van sy barmhartigheid. Wees daarom ook gegroet van hom, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing vanoggend saam uit Liedboek 205. Liedboek 205, 'n pragtige lied wat sê: "Bring lof aan die Vader, verheerlik die Seun, vir liefde, genade, verlossing en steun. Dat elkeen wat glo nie verlore mag gaan, maar ewig voor hom as verloste kan kom staan." Kom ons sing al drie strofes, lied 205 staande, tot eer van die Here. MUZIEK
Ek wil vanoggend by die geleentheid die baie bekende gedeelte in Romeine 8 vers 26 tot 39 vir u voorhou. En dit is so bekende gedeelte en die groot gevaar natuurlijk, as ons so bekende gedeelte lees soos hierdie in Romeine 8, dan het ons al klaar besluit, ons het soveel keer dit al gehoor en dat ons onsself so bietjie indirek kan afsny om te hoor. En daarom wil ek u uitnooi vanoggend opnuut te luister asof dit die eerste keer is dat hierdie ongelooflike teks hoor. Vers 26 staan hier: die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees pleit vir ons met versigtiging wat nie met woorde gesê kan word nie. My broer en sister, Afrikaans is 'n ontwikkelende taal. 'N soete taal. Maar hierdie woord versigtiging is nie omskrywend wat in die Griekse teks hier staan nie. Dit is eintlik die krone van 'n mens wat jy moet hoor soos jy moet bid. Daai intense stil word. Daai gedagte dat ek voor God sal stil word en in die sweet van my aangesig sy stem kan hoor. Vers 27, en God wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Dis die regspraak. Ons het iemand wat ons verteenwoordig. Alles pleit vir ons die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Die wat hy lank tevore verkies het, die ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Die wat hy daartoe bestem het, het hy ook geroep. Die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek. En die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. En dan kom hierdie bekende gedeelte, en kom ons luister nou met aandag. Die opskrif, niks kan ons van die liefde van Christus skei nie. Wat is dan die gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons. Wie kan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red. Sal hy dan nie ook al die ander dinge saam met hom uit genade kom skenk nie? Dis so 'n vraag die wat eintlik vir ons wil vra. Paulus kom en sê, weet jy, as hy na al hierdie dinge kyk, dat God vir ons intree, vir ons gesterf het en so aan, sal hy dan nie ook, as hy kyk na dit wat hy gedoen het, eintlik vir ons dit uit liefdevolle goedheid kom gee nie, uit sy hart uit. Hy sal nie dink en wonder of hy dit moet doen nie. Dit behoort en dit sal, en Paulus ervaar het ook so en wil vir ons kom oordra, dat dit natuurlike ingesteldheid van God sal wees om vir jou wat in hom glo, as jy hom dien, dan sal jy agterkom dat hierdie God eintlik uit sy hart uit, diep uit sy hart uit, sy alles vir jou wil kom gee. Hoor jy dit? Joeg, my broer en sister, dis iets vreemd wat ons baie keer vandag nie beleef in hierdie wêreld nie. Dat ons word baie keer gehelp, maar om wonder ons met watter gesindheid dit gedoen word. Mense sê, hy sal help, maar dit en dit moet eers gebeur. Mee kom ons achter dat as God vir jou sê, het jou lief,
dan het jy die ervaring dat hy dit eindelijk uit die goedheid van sy hart kom gee. Wie kan die uitverkorenes, dis ek en jy, van God aankla? God self spreek hulle vry. Hy woord vry beteken eintlik maar net, dat God self vir jou en my in die regte verhouding met hom bring. Nou, ons is meer sondaars nie, maar nou kinders van God. Ons word nie meer beheer deur die wêreld nie, maar ons leef nou as koningskinders. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer is dit. Hy is uit die dood opgewek en hy sit aan die regterhand van God. Hy pleit vir ons. My broer en suster, hier is die kern van Godse liefde. Dat hy die dood oorwin het, dat hy opstaan en dat hy lewe en dat hy elke oomblik van vandag uit die diepte van sy hart, omdat hy lewe, omdat hy die dood oorwin het, vir jou oorlaai met sy liefde en sy goedheid. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding of benauwdheid, of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Daar staan immers geskrywe, dis oor u dat die dood vir ons die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons as slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge, nou moet ons mooi hoor, is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat vir ons lief het. Hierdie tekst van eindvol sê, ons is absolute wenners. Daar is geen twyfel by jou en my, dat ons oorwinnaars is nie. In 2 Korintiërs, dan gebruik Paulus hierdie gedagte, hy sê, ons is triomfators, wat op die triomftocht deur God geneem word, om die heerskappy van God in hierdie wêreld te proklameer. Die woord liefde hier, my broer en suster, is eindelijk die woord om vir ons te kom sê, dat hy ons absoluut, ten spuite van wie ek en jy is, lief het. Net tot sover ons gelese gedeelte. My broer en suster, ons leef in 'n wêreld waar ek en jy so bietjie in hierdie tyd waarin ons lewe amper half omver gegooi is. Die normaliteit wat ons vandag beleef, lyk gans anders as die normaliteit van môre oor môre. Om iets te verstaan van hierdie tekst, my broer en suster, moet ek en jy die hart van God ontdek. Moet ek en jy vanoggend kom stilstaan en nie toelaat dat die wêreld my infiltreer met sy gedagtes, sodat ek weerhou word om dit wat God vir my gedoen het, te kan ervaar en te beleef nie. Het gebeur so maklik. Dat dit wat in hierdie wêreld met my gebeur, my onwrikbaar laat glo, dat God my vergeet het. En dis soos of Paulus in hierdie tekstgedeelte in streep deur daardie gedagtes wil kom trek. En vir ons wil uitdaag om vanoggend iets van die hart van God te kom hoor. Die Noordwes Lugdiens het op vlug 225 het in 1987, kort nadat het opgestyg het, het daai vlug neergestort in Detroit. Die dodetal in daardie vlug was 155 passasiers. Net een persoon, volgens die incident, is 'n klein dogtertjie met naam van Cecilia, ouderdom 4, het daai noodlottige vlug oorleef. En nou word vertel van die rede hoekom sy dit oorleef het.
was toe hierdie kaptein die boodskap in hierdie vlug, in hierdie vliegtuig noem dat hierdie vlug gaan val, het hierdie ma gorrel losgemaak voor hierdie kind gaan kniel en haar dogter stuif die nou vastgedruk en vir die dogter gesê, ek sal nie toelaat dat jy vandag sterwe nie. Jy moet nie bekommerd wees nie. Jy sal niks oorkom nie. Niks, sê hierdie ma, volgens oorlewering, het hierdie dogter later vertel, het vir haar gesê, sal hierdie ma het vir haar gesê, niks sal my kan skei van die liefde wat ek as ma vir jou het nie. Ook nie die impak van hierdie ongeluk nie. En wonder bo wonder, hierdie straler neerstort en vlamme uitbars, het hierdie jong meisie oorleef. Dis hierdie soort liefde, my broer en sister, waarvan ons vanoggend in die oortreffende trap gelees het. Dis hierdie soort liefde wat vir jou en my bring by hierdie vraag. Wie kan vir my skei van die liefde van God? Wat kan daar tussen my en hierdie God kom wat sy lewe onvoorwaardelik ten volle vir jou en my afgelê het? Dis hierdie liefde, my broer en sister, wat vir ons wil troos. En vir jou en my wil kom geruststel in die tyd waarbin ons lewe. En dan moet ons mooi hoor. Dis hierdie liefde, my broer en sister, dis nie een stuk wet. En een wettiese opdrag nie. Ons teks wil vir ons kom sê, as julle, wil nie vir ons kom sê, as julle, dan sal God nie. Ons teks wil nie volgend vir ons kom sê, julle moet, en dan sal God dit oorweeg om vir jou lief te hê nie. Nee, my broer en sister, hierdie teks is nie 'n oproep vir jou en my om maar net getrou te wees nie. Dis wel 'n troostvolle, as ek dit so kan uitdruk, bevestiging van God se onvoorwaardelike liefde aan jou en my, ongeag die tekens of die omstandighede of die werklikheid van my lewe. My broer en sister, ek en jy leef in 'n bitter moeilike tyd. Ek sit in my eie lewe, in my eie familiekring met diep gesprekke oor familie wat alles verloor het in hierdie tyd. Wat van vooraf op 'n baie ou ouderdom 'n nuwe begin moet maak. Wat diep vra het oor die lewe en oor God. Ek en jy word in hierdie werklikheid gekonfronteer met 'n baie swak ekonomie. Met korrupsie wat die hoogtye begin vier. Dis in hierdie, my broer en suster, soort omstandighede waar ek en jy volgens drie triomfantelike woorde van God se liefde aan 'n kruis, wat klop vir jou en my, moet hoor. Dis in hierdie tyd, my broer en suster, waar ek en jy alles in ons vermoë moet doen, om hierdie bewerige hande van ons te neem, en hier ons sekere lewe, in die deurboorde hande van God te plaas, en om onvoorwaardelik, met ons hele lewe te vertrou. Paulus rig hierdie woorde aan 'n gemeente, my broer en suster, wat nie altyd net die wind van agter gehad het, inteendeel. Hy praat met 'n gemeente wat die wind, die stormwind van voor kry.
En dis in hierdie context wat hy verduidelik, dat die klanke, as ek het so kan stel, van God, sy verlossing en liefde vir sy gemeente ver buiten die gemeente se grense en denke uitkring. Hy kom bring hulle by die oomblikke waar hy vir hulle uitdaag om te sê, dis Godse liefde wat trouwens vir die hele kosmos, vir die hele wêreld betekenisvol is. En daarom ook vir jou en my, in hierdie tyd waarbinne ons sit, en dit die omstandighede wat ek en jy ook belewe. Word terug aan hierdie gemeente in Rome. My broer en suster, in een gemeente wat deurdrenk is van kommer. Die werklikheid en magte en kragte wat die volgelinge van Jesus in daardie tyd bedreig het, is die konteks waarbinne Paulus met hierdie gemeente praat. Ons teks, my broer en sister, is dis nie mooi weerpraatjies nie. Dis nie woorde by wyse van spreke wat Paulus sommer uit sy duim uitgesuig het en as 'n klisee vir die gemeente wil kom gee nie. Maar dis 'n teks, my broer en sister, wat getuig daarvan dat dit die deurwinterde taal is van iemand wat die nood en swaar kry van hierdie mense verstaan. En daarom wil hy hierdie, as iemand, hierdie mense aan die iemand in hoofletters kom bekendstel, wie sy liefde vir hierdie mense hulle harte deurgrond. Die troos en in hierdie moeilike omstandighede, my broer en suster, wil ons hoor vanoggend, is in getuigskrif van die aanwesigheid van God in een mense lewe, in elke oomblik van jou ganse bestaan. Maar meer, in hierdie oomblikke waar ek en jy dalk twyfel aan sy werklikheid, begin vra oor hierdie Godse optrede, is het juist hierdie tekst wat vir my wil kom bring by hierdie moment waar God ons ken, waar hy ons deurgrond en dat hy ons ongelooflik liefhet. Daarom, my broer en suster, kan ek en jy vandag in hierdie tyd waarbinne ons lewe, kan ons dit waag om in die aangesig van hierdie swaarkry en onsekerheid te lewe, omdat ons weet dat God juist vir my en jou in hierdie tyd ongelooflik lief het. En ek wil kortliks net dit aanraak om dit net vir jou te kom wys uit hierdie teks uit. Die Gees staan ons by in vers 26 het ons gelees. Ons weet het, ons weet nie hoe om te bid nie, maar die wonderlike voorreg is dat God deur die Gees vir jou en my bemagtig en ons stotterende taal verklank in 'n hemelse taal om by ons hemelse Vader uit te kom. Die teks kom sê vir ons dat die Gees ons spesifiek in hierdie swaar kry oomblikke van ons lewe ons bystaan. Die frase wat ons lees het, ons swakheid, verwys juist na die toestand van 'n mens in 'n era waarbinne ons lewe elke oomblik. Dit verwys na ons nood as 'n skepsel in die wêreld wat gebreek is en wat dinge nie vir ons reg werk nie en ons afhanklikheid van ons hemelse Vader wil kom beklemtoon. Dit wil juist net vir ons kom sê dat ek en jy 'n inherente versigtiging het en 'n behoefte het aan ondersteuning van God. Ons het gehoor dat hierdie Gees ook ons lewe en ons harte kom deurgrond.
Vir Paulus het dit beteken eenvoudig, my broer en sister, dat ons lewe is oop en ons staan eindelijk eerlijk voor God. En hy staan in die midden van die werkelijkheid van verwarring van die mensenlewe. En vandagse tyd moet ek en jy hoor dat God ons harte deurgrond, dat hy midden in die krisis oomblik van my lewe daar kom staan, in ons voetspore, thuis gekom het, om vir ons te kom sê, hier staan ek, ek ken jou, ek weet wie jy is, ek ken jou pyn, jou swaar kry, jou onsekerheid, en daarom wil ek hê, jy moet hoor, dis in hierdie werklikheid, waar jy diep afhanklik is, dat ek as God myself aan jou kom openbaar. Ons het gelees in vers 28, hy deurgrond ons net nie, maar hy laat ook alles vir jou en my ten goede laat meewerk. Dit bring ons uit, my broer en sister, by die onskeibare liefde van God, sê Paulus. Wat beteken dit vandag? Ek en jou lewe word jou waarskynlik gekenmerk, ons beleef het so, van een oomblik van nood en swakheid. En nie is die goeie nuus. Dis in hierdie oomblikke wat ons kan weet, God is en sal tot in ewigheid betrokke wees in jou en my lewe. God maak ons deel van Christus. Die Gees bid namens ons en God werk vir ons een heerlijke wil in ons levens uit. Dit lei my broer en sister, soos Paulus hier skryf, na goedheid toe, wat God vir hierdie en vir die toekomstige lewe vir ons weggelê het. Hoor jy dit? God vergeet jou nie. Hy is besig met jou, om jou te bring by oomblikke, wat jou verras, oomblik vir oomblik. Ons is swak. Die bekommer dalk oor die lewe. Ek en jy kan so makkelijk val. Ons word oorweldig oor die gebrokenheid van die werklikheid en deur die selfsug van soveel mense. Ek weet, ons leef, my broer en sister, in die werklikheid in 'n land wat baie mense afskryf en baie mense oor die bekommerd is. Maar dit is juist in hierdie tyd, waar God ook in jou gesig wil kom staan, en sê, hier is my hart. Hier is my hart. Een ding kan jy seker wees. Dit wat ek gedoen het aan 'n kruis op Golgotha, kom uit my hart uit. Ek het in jou plek gaan staan, uitgeroep, dit is staai, dit is volbring, sodat jy nie een oomblik kan twyfel aan my liefde, wat ek aan jou, my mensekind, het nie. Wat meer het ons nodig in hierdie wêreld, my broer en sister, om te weet, God het my grensloos lief en niks kan my skei van hierdie liefde van God nie. Kom ons sê het vir mekaar mooi vandag. Romeine 8, hierdie tekst, wil vir ons vry maak van vrees en kommer. Dit het een doel om ons te troos en ons gerus te stel. Dat ek en jy rus in hierdie gejaagde lewe kan vind. Dit gee nie 'n oproep, of dis nie 'n oproep vir Christene tot getrouheid nie. Maar dis 'n troostvolle betekenis en bevestiging van God se getrouheid en van sy hart wat klop elke oomblik vir jou. Ongeag jou en my omstandighede,
of kommer in hierdie lewe. Ja, my broer en sister, ek en jy wat dalk leef in hierdie tyd met diep kommer, het die wete en die reg om vandag te weet, dat God se triomfantelike liefde in sy hart wat die grond is van liefde, sentraal staan in jou en my omstandighede. En daarom word ons ook uitgenooi vanoggend om weer God die middelpunt van ons levens te maak. En hoor dit vanoggend. Hier is God se troos aan jou en my. Hier is sy hart. Hoor hoe klop dit, as God vir ons is, wie kan dan ooit teen ons wees? Amen. Hemelse Vader, Here Jesus, dankie vir die woord, dankie Here vir die liefde en die genade, en daarom bid ek nou Here, dat u ook in hierdie tyd waar binne ons lewe en vooral in hierdie week wat voorlê, vir ons elke oomblik sal bewus maak, dat u midde in ons teenwoordigheid teenwoordig is. Ons wil kom vertroos en kom versterk, sodat ons Here ook bemagtig kan word en oorlaai kan word met u liefde. Kom seën vir ons as die kerk. Stap die pad oomblik vir oomblik saam met ons. Tot eer van die naam bid ons dit. Amen. Let net daarop dat die offergawe by die deur opgeneem word en jy moet nou weer by daai deur links vooruit gaan. Kom ons antwoord die woord van Here deur saam te sing lied 334 uit die liedboek uit God is liefde. Juig ons harte en bedink wat liefde doen dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Ons vier kort verse, kom ons sing dit staande tot eer van die Here. Daarna bly ons staan ook vir die uitspreek van die seun van die Here. Baie dankie dat u vanoggend hier was en dat u ingeskakel ook was waar u ook al uself mag bevind. Ontvang daarom dan ook met binnende harte vanoggend die seën van Here en gaan leef soos mense wat deurboor is deur sy liefde. Die Here sê vir ons, ek is die Here jou God
wat jy die plek van slavernij bevry het. Gaan leef nou as vrygemaakte mense. Gaan vertel vir die wereld en vir die volgende geslag van die roemryke dade van die Here en van sy wonderlike mag en grensloze liefde. Amen. Ons vertrou dat u die tyd saam met die woord van die Here geniet het. Mag die Here u seën en sy hand oor u hou tot ons mekaar weer sien.